Goeiemôre geliefdes van ons Here Jesus Christus. Ek is dominee Jaques, Powell van die AP Kerk Delareyville. En vandag lees ons saam met die woord van die Here uit Openbaring 22, daar vanaf die 18de vers. Want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor, as iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal God oor hom die pla byvoeg waarvan in die boek geskryf is. En as iemand iets van die woorde van die boek van die profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskryf is. Hy wat dit getuig sê, ja, ek kom gou. Amen. Ja, kom, Here Jesus. Die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle almal. Amen. Dit is die heilige en onfeilbare woord van God. Salig is elkeen wat dit hoor en dit in sy hart bewaar. Geliefdes, God het dit so behaag dat hy hom deur sy woord aan ons geopenbaar het. Ons sien hoe God deur mense sy woord gebring het. In die Ou Testament lees ons hoe die profesie die openbaring van God gegee het. In die Nuwe Testament spreek Christus self en daarna is dit die apostels wat die openbaring van God aan die mens bring. Dit is wel nie deur die mense eie wil en vaardigheid nie. Maar dis die Gees wat die woord op die hart van die mens gedruk het, sodat hy dit kon skryf. Ja, dis 'n geesgeïnspireerde woord. Die woord van God is wel die volkome openbaring van God. Ja, daar ontbreek baie besonderhede. Daar's baie goed wat ons graag oor meer sou wou lees en meer oor sou wou weet. En tog openbaar die woord self, dat hier op aarde ons ten dele kan sien en daarom net ten dele kan ken. Maar eendag sal ons van aangesig tot aangesig God kan ken. Die woord is daarom die enigste kennis nodig vir ons saligheid. En wanneer ons oor die argument betrokke raak oor die genoegsaamheid en die volkomenheid van die woord, dan is daar een teksvers wat altyd in ons gedagtes opkom. Deuteronomium 12 vers 32 wat sê, jy mag daarvan niks byvoeg en daarvan weglaat. Dit is dan ook besonders dat die 22ste hoofstuk van Openbar, die heel laaste perikoop in die woord van God, ook oor hierdie saak spreek. Maar dit gaan selfs verder dat God deur Johannes hier die lot van die persone gee wat hierdie dinge wegneem of byvoeg. Vir hom wat hierby byvoeg, sê God deur Johannes dat by hom die pla bygevoeg sal word. Dit wil sê die oordeel van God wat in die woord van God verkondig word, sal vir so 'n persoon oorkom. Ja, hy sal onder die straf en die oordeel van God staan. Hy wat wegneem, sy naam sal dan uit die boek van die lewe geneem word en hy sal uit die stad, die heilige stad van God geneem word. God sal deur so 'n persoon se naam 'n streep trek, net soos wat hulle streep deur die woord van God trek. So 'n persoon sal geoordeel word as 'n ongelowige in die stand waar hy is as ongelowige wat voel dat hy beter weet as God, meer weet as God en daarom self God wil wees. Ja, die woord van God is volkome genoegsaam. Dis 'n afgesluite kanon waarmee ons werk, wat deur die Heilige Gees so geïnspireer is. Ja, dis die gesagvolle woord van God, nie woorde oor God, wat mense geskryf het nie, maar deur God self geïnspireer. Ons het daarom niks minder en niks meer nodig as die woord van God. En daarom kan ons in hierdie dag ook sê, sola scriptura, die woord alleen. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Here en Hemelse Vader, Here, aan U kom toe die lof en die eer in die hemel en op aarde. U wat U self vir ons geopenbaar het deur die woord, ja, U het mense gebruik, profete, apostels, Here, U het die woord so in hulle harte geïnspireer dat dit wat hulle geskryf het nie leë woorde is nie,
maar dat dit u eie openbaring is. Dat u ons so aan u bekend gestel het, dat ons u waarlik kan ken. Ja, u het vir ons alles nodig gegee tot ons saligheid, want deur die woord openbaar u ook u seun aan ons, wat vir ons aan die kruis gesterf het vir ons sondes. Dankie dat ons niks hoef by te voeg en niks hoef weg te neem, maar dat ons in die totale woord van u kan glo as u testament. Here, ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen.